Mensen, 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 weet je wat? Daar is een lelijke ding, mensen. Wat gaan kop uitsteek, mensen? Huh? Jullie weet moos, mensen, januari maand het daar mensen opgegaan Kaap toe, Durban, Pretoria, Bloemfontein, Kimberley. Mensen, die mensen het hulle heel jaar gaan afsonder. Hulle is mooi mensen. Hulle is spekvet. Hulle is eiergeel. Hierdie moet 'n waarskuwing wees aan die getroude vrouens. Mense kry julle reg. Mense maak julle reg. Mense maak julle mooi. Julle moenie sê julle is nie gewaarsku nie. Daai mense as hulle afkom mense, hulle is so mooi. Of jy 'n getroude man is, of jy 'n jong man is, of jy 'n geskeide man is, mense, daai mense is dors. Hulle is afgesonder. Julle gaan sukkel om julle manne weer terug te kry. Januari maand gaan ons baie skei briewe kry. Mense, ons gaan sukkel. Julle gaan sukkel. Kry julle klaar reg. Hulle is op pad.